Dag se liewe vriende, ek hoop dit gaan baie goed met jou. Ons is by Pinkster 2021. En Pinkster gaan oor die uitstorting van die Heilige Gees op die kerk, op die wêreld, op gelowiges. En ek wil vandag vir jou sê, die Heilige Gees is 'n oormag. Die Heilige Gees is 'n meerderheid, al voel jy en ek as kerk baie keer so die minderheid. Die Heilige Gees is groter as enigiets waarin jy kan dink. Hy is meer as enigiets waarin ek en jy kan dink. Dink bijvoorbeeld in die lewe van iemand soos Paulus. Paulus was oortuig daarvan dat hy Christene moet vervolg. Maar die Heilige Gees oorweldig hom op pad na Damascus, en klap hom van sy perd af. Hy is eintlik aggressief met hom en hy kom radikaal tot bekering en hierdie Saulus word 'n Paulus, seker die beste dominee wat ooit gelewe het. En hy word 'n apostel, 'n disipel van God soos min mense kan wees. Daarteenoor kyk ons byvoorbeeld hoe sag kan die Here eintlik met Nikodemus gewerk het oor 'n lang tydperk. Ons lees van Nikodemus wat daar in Johannes 3 so in die nag na Jesus toe kom as oortuigde Jood en wat nie Jesus Christus glo nie, kom vra vir hierdie Jesus 'n paar vrae. En dan sien ons hoe die Heilige Gees met Nikodemus werk, want hier in Johannes 7 lees ons dat Nikodemus in die Joodse raadsvergadering so 'n bietjie vir Jesus in die bres tree. Maar dan lees ons oorweldigend oortuig is daarvan wie Jesus Christus is, as hy Jesus Christus se liggaam, se dooie liggaam van die kruis help afval in Johannes 19. Waar hy absoluut alles waarin geglo het oorboord gooi en Jesus Christus aanneem. Nou natuurlik was Paulus en Nikodemus hierna nie gewild nie. Vir hierdie nuwigheid, vir hierdie ander roete, vir hierdie ander woorde, vir hierdie ander insig, vir hierdie nuwe geloof, was hy definitief nie gewild nie. Nou ek en jy kom dit baie keer oor dat ons oor ons oortuigings nie baie gewild is nie. Ek onthou maar toe ek 'n jong predikant was, het ek gedink ek moet seker maak die jong mense sing hulle liedjies. Al is hulle liedjies nie in die kerkbindels nie. En ek moet kinderdienste hou. Ek moet hierdie kindertjies in die jeug tuis maak in die gewone erediens. Ek het gesê, man, daar moet 'n bietjie humor ook in die kerk wees. En ek het begin om vreemde mense wat normaalweg nie as welkom in die kerk beskou is nie, begin verwelkom in die kerk. En baie gou-gou is geëtiketeer as iemand wat liberaal is. Sommige liberaal is in alle opsigte. En iemand wat bevraagteken moet word. Maar veel erger as dit het Johannes en Petrus natuurlik oorgekom. En ons lees bietjie daaroor in Handelinge hoofstuk 3. Nou as jy in Handelinge blaai by hoofstuk 3, dan lees jy hierdie aangrypende woorde van die genesing van die verlamde man daar in Handelinge hoofstuk 3. Lees daar vanaf vers 1. Lees hom gerus self terwyl van die tyd van die video. Lees hom self van hoe hierdie verlamde man daar by die pilaargang gelê het en hoe Petrus en Johannes met hom gepraat het en vir hom gesê het in die naam van Jesus Christus, staan op. Wees gesond. En dan die geweldige reaksie van die mense, hoe mense hulle gevolg het en hoe mense in Jesus Christus glo het en God geprys het. En uiteindelik hoe hierdie ding geboomerang het van hoe die Joodse raad en die tempelpolisie en die Sadduseërs op hulle neergedaal het. En skielik het hierdie twee manne soos 2 teenoor 50 gevoel. Hulle is gedreig met baie dinge. Gedreig met die dood. Gedreig met vervolging. Waaroor weet die mens nie, want hulle sê in daai gedeelte in Handelinge 3 dat hulle eintlik gesê het, maar dit het onteenseglik voor almal se oë plaasgevind dat hierdie man gesond geword het. Ons, daar's genoeg bewyse daarvoor. Maar toe besluit hulle gaan nog steeds vir Johannes en Petrus dreig dat hulle moet ophou om te praat oor Jesus Christus wat opgestaan uit die dood. Oor hierdie nuwe woorde oor hierdie Christendom en oor hierdie opstaande Christus moet hulle ophou vertel van. Hulle het amper 'n houding van onthou wat het met Jesus gebeur. So, jy is volgende. Dis omtrent soos die jou kat daar by die huis 'n muis vang. En sy is met my muis tussen sy bek en hy kyk hom so. As hy kat met die muis in sy bek sit en kyk hom so. En daai kyk beteken mos eintlik jy is volgende. Soos daai styl
dat my van God aan dink, hoe hulle vir Petrus en Johannes, in Johannes dreig, hulle het niks grond onder hulle voete nie, maar hulle dreig hulle toch, want hulle het die positie, ons gaan jou bene breek, ons gaan, sal jy nie een werk kry nie, dit gaan sleg aan jou kinders, ons gaan vir jou deure toemaak. Wat doen Petrus en Johannes toe? Ons lees in Handelinge 4 vers 23. Lees asseblief self daar, Johannes 4 vers 23. 1. Hulle het in de omstandighede, toe hulle vrygelaat is, nadat hulle gedreig is, het hulle na hulle medegelowiges toe gegaan. Hulle het fellowship gaan soek. En toe in die tweede instantie, het hulle vir hulle medegelowiges vertel van wat gebeur het. In die derde instantie lees ons, hulle het saam tot God gebid. Ek wil vandag vir jou sê, dis die wenresep vir die kerk. Om by mekaar te kom, mekaar te vertel wat aangaan, en die situasie te verduidelik, ook teenoor God in gebed. Ek is absoluut die laaste ruk, baie getref deur die verhoring van gebede, die kracht van gebed, die kracht van geloof, die kracht van ons God in wie ons geloof. Waaroor het hierdie vroeë kerk gebid? Wat bid hulle? 1, daar by vers 24 van Handelinge 4. 1 het hulle gebid, hulle herken God as die skepper van die hemel en die aarde en die see. Hy is die een wat alles gemaakt het. Met ander woorde hulle herken, hy kan absoluut enigiets doen. Hy is soewerein, hy is almagtig, hy kan enige iets doen. Hy kan enige krisis oplos. In tweede instantie, vertel hulle daar by vers 25 tot 28 van Handelinge 4, vertel hulle vir God, wat is die probleem? Is die probleem wat al die Ou Testament uitkom? Is die probleem ook vandag? Sê hulle vir die Here, wat in die stad gebeur het, is een aanklag teen u. En dit is vandag ook die probleem waarmee ons na die Here toe gaan. Mense wil ook God op hulle eie manier dien. En as jy enigstens God op 'n ander manier dien, dan word jy verketter. Of mense besluit, wie mag die Here aanbid? En wie mag nie? Dieselfde wat destyds die geval is, is steeds vandag nog so, dat God is vir baie mense, vir baie regerings, vir baie bewegings, 'n struikelblok. Maar ook omdat mense bang is vir God, bang is vir God se krag, bang is vir God se Heilige Gees, bang is vir God se kerk, bang is vir God se woord, en daarom sal hulle alles in moeite vermoed doen om die Bybel te diskrediteer en ook vir God. En dit wat die kerk sê. En daarom het hulle destyds vir Jesus Christus vermoor. En daarom dreig hulle vir Petrus en vir Johannes. Ons sê dit destyds soos die kerk vervolg. Deur die eeuwe is die kerk vervolg. Die apostels is hoeveel van hulle is vermoor. Paulus in 63 na Christus in Rome onthoof. Die kerk is aangeval met allerlei wapens. Met watter wet ook al. Met verachting en verwerping beheen. Gemartel, doodgemaak in 'n kruis, op baie maniere tereggestel. Tertullianus sê in die tweede eeuw, na Christus praat hy van, jy weet as die Tiber rivier sy walling oorstroom daar in Rome, as die Nyl rivier sy vlak te laag is, as die wind nie waai nie, as daar hongersnood is of daar pest is, dan word daar gesê, dis die Christen is een skuld, voer hulle vir die leeus. Vandag steeds word die kerk aangeval. Steeds word die kerk beskinder. Steeds word die kerk gespot. Steeds verlekker die mense, vrees ek as een of ander kerkleier of predikant of gemeente onbeholpe is in 'n saak, in die hantering van 'n saak, of 'n fout maak. Hulle verlekker hulle oor al die onbeholpenheid en foute van die kerk. En so graag is daar mense wat wil bewys dat daar nie God is nie. Die koor van ateïste voel ons word al hoe groter. Ons voel ons reg 2 teen 50 of 2 teen meer as 50. Iemand antwoord nou dag, ou wat sê hy is ateïs, hy sê vir hom, nou, jy is ateïs, jy ontken dat daar God is, weet jy alles, wat daar van die aarde
en die skepping en die heelal. Hy sê nee, jy weet nie alles nie. Hy sê weet jy 50%? Hy sê nee, ek sê nie ek weet 50%. Hy sê maar sê nou maar jy weet 50%. Wie sê God is nie dalk in die ander 50%? Hy sê kom jy persoonlik kom ek onderdruk. Jou beginsels kom onderdruk. Dit is baie keer baie maklik om dit te sê go with the flow. Of ja, allemaal braai, hoe anders? Of ek moet ook maar saam drink, hoe anders? Ek moet maar saam jok, hoe anders? Ek moet ook maar stil bly en by die skool as ek 'n leier is nie split nie. Want wat gaan gebeur? Ons voel soms so 1 teen 50, ja. Omtrent die predikant wat bietjie gaan golf speel het hier in die week en die ouens hou te vreeslik van die ou en hulle weet nie as 'n predikant nie en hulle sê vir hom, "Maar kom speel bietjie Sondag saam met ons." Hy sê, "Maar ek werk Sondag." Sê, "Kom speel bietjie volgende Sondag saam met ons." Hy sê, "Ek werk so daai Sondag ook." Sê, "Maar kom speel enige Sondag saam met ons." Hy sê, "Ek werk Sondag." Hulle sê, "Maar jy het maar 'n simpel werk." So, wat moet ons doen as ons beginsels en ons oortuigings voel soos 1 of 2 teen 50? Die wenresep staan daar in Handelinge 4. 1 gaan na die kerk toe. Gaan nie jou medegelowiges toe. 2 vertel vir hulle wat die probleem. Nommer 3. Bid oor die probleem. Loof God die skepper van die hemel en die aarde. Vertel vir hom wat is die huidige situasie. Wat het destijds gebeur in Handelinge 4? Sy tydperk, sy geskiedenis. Wat het gebeur, ons lees in vers 31. Die plek waar hulle was het begin skud. Nommer 2. Almal wat daar was is vervul met die Heilige Gees. Nommer 3, almal het weer die vrymoedigheid gekry om die evangelie van blydskap en verlossing en God se liefdesverlossing te gaan verkondig. So ja, deur die eeue het as gevolg van die werk van die Heilige Gees die kerk oor die hele aarde versprei. Miljoene gelowiges, biljoene het al geleef op die aarde. Miljoene kerkgeboue is opgerig. Against all odds. 2 teen 50 het op die ou end gewen. En sal vir ewig wen. So weet vandag, hier op Pinksterdag 2021, die Heilige Gees is die oormag. Die Heilige Gees is die meerderheid. Al voel jy en ek soms soos 2 teen 50. Mag die Here vir jou seën, bewoon met sy Heilige Gees en inspireer. Kom ons bid saam. Here, dankie vir u Heilige Gees wat in ons woon. Dankie vir die genade en liefde en die betrokkenheid by ons en die besig wees met ons. Seën ons ook dit wat ons in ons gekry het dat ons dit kan uitdeel tot redding van die wêreld. Amen. Seën vir jou. Totsiens.